Oorweeg die verbinding met molekulêre formule C4H10. Hoeveel struktuurisomere het hierdie verbinding? Die korrekte antwoord is B, 2. So hier C4H10 sonder enige sykettinge en die IUPAC naam hiervan is butaan. Soms word daar hierna verwys as normaal butaan of N-butaan, maar die korrekte IUPAC naam is butaan. En dan ook C4H10, 1, 2, 3, 'n metiel op die tweede koolstof, so dis 2 metielpropaan wat 'n struktuurisomeer is. Hierdie staan ook bekend as isobutaan, maar die korrekte IUPAC naam 2 metielpropaan. En jy kan sien, dis nie vir ons moontlik om nog 'n struktuurisomeer vanuit C4H10 te skep nie, so daar is slegs 2 moontlike struktuurisomere.